Dit was vanjaar die 30ste keer dat die boerenplankompetitie bij die Nampo Oesdag plaatsvind en die winstlijnsvan was daar. Daar is een rede waarom die gezegde een boer maak een plan so baie waarde het. Boere maak werkelijk praktische plannen en vanjaarse boerenplannencompetitie bij die Nampo Oesdag het het weer bewijs. Twee van die winners uit die afdeling vir nuwe machinerie, werktuie en landbouwtoerusting was Wayne Birch van Birchwell Wildlife in Tabazimbi met sy verskuifbare wildvangboma en Bertus Goosen van Matlakeng in Botswana met sy boomsnoeier. Die patente gemaakt om bome in die tuin wat sy takke afhang, allemaal die selde hoogte af te snui, zodat in teendeel waar jy met die snoeiskers so gaan, waar het ongelijk is, lyk het onnet. En dit maak het net allemaal die selde hoogte en baie mooi afgesnui is. By die winkels in die geval is so'n stukkie toerusting kry nie, dis waar die nood gekom het om self te maak. Dit is een mobiele, volautomatiserende wildvangbouma. Die rede vir mobiel, as jy verskillende wildkampe het vir verskillende species, vir argemeensontalwe of verskillende plaase, meer as een plaas het, jou kapitale uitleg en infrastructuur raak heeltemaal te groot en te veel om vir elke kamp een bouma te maak om te vang. En ook met die wildpryse wat maar baie af is, moet jy probeer om jou oorhoofse kostes af te bring om op die goeders maar self te hanteer so ver as moontlik. Mevrouw Dirkie Jurling van Henneman het die koppela draai met haar vindingryke windpomp oplossing. Dit bestaan uit een verstelbare raamwerk wat as een stut optree om een windpomptoring te laat sak, zodat verstellings aan die kop gedoen kan word. My man is in die windpomp in die waterbedrijf en hy het vir homself een groot implement gemaakt, of ek weet nie precies wat mense hom noem nie, ons noem hom giraf, wat hy tot teen die windpomp gaan of nabij een mas kan kom, wat hy dan kan optel en hom met somme daar aan hom werk, sonder hom te laat sak. En iemand in vereniging van der Byl wou toe gehad het, hy met die pomp daar gaan reg maak. En nou het hy net een bakkie, en dan het hy nou sy wa, wat sy toerusting op is, dat hy moet trek, en met die giraf trek, met die gevolg, hy sal met twee keer ry. Toe ek die nacht nou geleen dink, as hy nou soos in een mik vat, die twee pijpe vat en een mik maak met wieliekies aan, en dan die windpomp laat sak. So die volgende môre toe, sê ek nou vir hom, wat dink hy nou van die idee wat ek het, as hy hom nou so kan maak, en hom kan laat sak, en toe teken ek dit vir hom. En op die manier het hy toen die patent nou ontstaan. Die patent is daar om, as jy een probleem het met die windpomp wat jy wil laat sak, om aan te werk, of selfs een mastpaal of een antennatoring, dan haak jy jou kabel aan die deel van jy voor en in die trekker se achter in die drolbaar van die trekker. Jy maak jou windpomp se agterpote los en die voorste sit jy ook so aan die pijp dat jy kan skenier. En dan gaan jy nou vorentoe met jou trekker en dan ry jy stadig vorentoe met die trekker en dan sak die windpomp. So kan jy jou kop afhaal, al die herstelwerk doen en as jy klaar is, dan vat jy weer jou trekker in reverse en hy trek weer die windpomp op en al jou werk is gedoen. Baie veilig, baie minder arbeid nodig om dit te gebruik.